Welkom by nog 'n uitgawe deur Dirk E. Teacher in die reeks Hoe om instruksies te skryf. Hoe om 'n vriendskaplike brief te skryf. Dit is 'n werkstuk. So kry jou skryfmateriaal gereed en wees gereed om saam te werk. Speel die video een keer deur sonder om dit te stop. Herhaal en onderbreek. Speel aan, stop en speel self soveel keer as wat jy nodig het. Dit is 'n werkstuk, soos ons gesê het, so jy sal nodig hê, Suid-Afrikaners ken die DBO boek of DBE in Engels. Boek 1, bladsye 7, 8 en 7, 9 of 'n A4 werkboek of 'n vel papier met pen, potlood, liniaal en uitveer. Ons kyk eers na die dele van die vriendskaplike brief. Daar is 5 hoofdele: adres, aanhef, liggaamparagrawe, dan die slot en heel laaste jou naam. So dit is adres, aanhef, liggaamparagrawe, slot en naam. Ons kyk na die adres. Huisadres, jou adres, die afsender se adres. In blokformaat, straat en nommer of posbus en nommer as jy 'n posbus het. Groenvlei, die naam van die plek in blokletters, hoofletters. Poskode, dan die datum. Volgende reël, op linkerkant, die aanhef. Liewe Johan, die aanhef, die persoon aan wie jy skryf, geen leestekens nie. Dan, daarna, na die aanhef, laat jy 'n lyn oop, inleiding, rede vir skryf, uitnodiging. Hierdie formaat kan aangepas word vir enige ander vriendskaplike of informele brief. In hierdie geval is dit 'n uitnodiging na 'n geleentheid toe. Volgende is die liggaamparagrawe. As ons 5 paragrawe skryf, is nommer 1 die inleiding en nommer 5 is die slot. Tussenin het ons paragrawe 2, 3 en 4. Dit is ons liggaamparagrawe waar ons meer besonderhede gee. Nommer 2, 3 aanwysings en 4 vrae om terug te antwoord. Dit is net in hierdie geval van die uitnodigingsbrief. Een, inleiding, rede vir skryf, uitnodiging. Hier is 'n voorbeeld. Groenvlei Skool hou 'n musiekkonsert en ek speel 'n rol daarin. Ek wil jou graag uitnooi na hierdie geleentheid. Ons vier, die lewe is 'n fees. Pas dit aan by jou eie omstandighede, sodat dit uiteindelik jou eie werk word. Die liggaamparagrawe, paragraaf 2, meer besonderhede, datum, tyd, plek. Hier is weer eens 'n voorbeeld. Die konsert is op Vrydag 1 Desember en dit begin om 18 uur in ons skoolsaal. Ons program is propvol en opwindend. Jy sal verbaas wees. Jy kan 'n voorskou sien op ons skool se webblad www.groenies.co.za vorentoe/events. Paragraaf 3. Voorbeeld. Soos jy weet, ons skool is in die Thabazimbi distrik in Limpopo. Ek sluit 'n kaart in met aanwysings sodat jy nie langs die pad verdwaal nie. Paragraaf 4. Vra om terug te antwoord. Laat weet my asseblief of jy dit gaan bywoon, want ek het 'n kaartjie vir jou. Moenie te lank wag nie, die program is baie gewild omdat ons ook die wonderlike talent van ons skool vier. Nommer D, slot. Sluit af iets soos die volgende. Ek sien uit daarna om jou hier te sien of te ontvang. Sê hallo of sê hi vir my, vir jou ouers. En dan heel aan die einde, jou naam. Laat 'n lyn oop en jy skryf jou vriend Kosie of net Kosie, jou neef Anton of net Anton, jou niggie Annika of net Annika. Suid-Afrikaners, verwys DPE boek 1, bladsy 7, 8 en 7, 9. Ons gaan terug na die instruksie toe. Skryf 'n brief aan 'n vriend of familielid waarin jy hom of haar na 'n geleentheid nooi, byvoorbeeld 'n konsert, 'n vertoning, 'n kompetisie by jou skool. Sê vir jou gas dat jy 'n kaart sal insluit met instruksies wat verduidelik hoe om by jou skool uit te kom. Ons begin. Berei die adresarea voor. 1. Begin op 'n leë vel papier of op 'n skoon bladsy in jou boek. 2. Trek 'n vertikale gidslyn in potlood oor die eerste 4 reëls, soos op die skerm nou. 3. Skryf jou huisnommer en straat regs van die potloodlyn, byvoorbeeld 27 Appelweg, adres besonderhede. Daar is 2 ander moontlike maniere, sien die volgende 2 skyfies, maar kom ons maak eers hierdie een klaar. Op die heel boonste lyn, Appelweg 27, jou huisnommer kom na die straat, soos in Afrikaans gedoen word. Dan die stad of dorp, Groenvlei, hoofletters, drukskrif, poskode daarna en laastens die datum. Of skryf jou poskantoor of posbusnommer regs van die potloodlyn, byvoorbeeld posbus 7235 en die res sal dieselfde wees. B. Aanhef. 4. Skryf die naam van die persoon aan wie jy skryf heel links, langs die kantlyn, sonder enige dubbelpunt of komma. Daar is die adres weer en direk in die volgende lyn die aanhef, die persoon aan wie jy skryf. 5. Laat 'n lyn oop. Nadat jy die adres geskryf het en die aanhef op linkerkant, voor jy enigiets verder skryf, laat 'n lyn oop. Hoekom? Want dit is 'n aanduiding dat 'n nuwe paragraaf gaan begin. Ons skryf nou die inleiding. 1. Inleiding. Rede vir skryf en uitnodiging. Liewe Johan, ons laat 'n lyn oop. Groenvlei Skool hou 'n musiekkonsert en ek speel 'n rol daarin. Ek wil jou graag uitnooi na hierdie geleentheid. Ons vier die lewe is 'n fees. Laat so lank weer 'n lyn oop voor ons die liggaamparagrawe begin skryf. C. Liggamparagrawe. 2. Meer besonderhede, datum, tyd en plek. Instruksie nommer 7. Voeg jou tweede paragraaf by. Jy gee nou die datum, tyd en plek besonderhede. Die konsert is op Vrydag 1 Desember en dit begin om 18 uur in ons skoolsaal. Ons program is propvol en opwindend. Jy sal verbaas wees, jy kan 'n voorskou sien op ons skool se webblad www.groenies.co.za voor intoe/events. Laat so lank 'n lyn oop voor jy na die volgende paragraaf toe gaan. Paragraaf nommer 3, aanwysings. 8. Voeg jou derde paragraaf by. Jy vertel die vriend waar dit is en hoe om daar te kom. Voorbeeld. Soos jy weet, ons skool is in die Tabazombi distrik in Limpopo. Ek sluit 'n kaart in met aanwysings sodat jy nie langs die pad verdwaal nie. Nommer 4. Paragraaf nommer 4. 9. Skryf jou vierde paragraaf. Jou vriend moet jou laat weet as hy of sy jou uitnodiging aanvaar. Laat weet my asseblief of jy dit gaan bywoon, want ek het 'n kaartjie vir jou. Moenie te lank wag nie, die program is baie gewild omdat ons ook die wonderlike talent van ons skool vier. Weer eens laat 'n lyn oop. Nommer D, slot. 10. Skryf jou vyfde paragraaf, dit is die slot. Ek sien uit daarna om jou hier te sien of om jou hier te ontvang. Sê hallo vir my vir jou ouers. Ons maak klaar. Laastens, E, jou naam. 11. Skryf die laaste gedeelte van jou brief. Dit word die handtekening genoem. Party mense noem dit net die naam. Volg asseblief die voorbeeld. Laat 'n lyn oop. Jy het nou gesê, ek sien uit daarna om jou hier te sê. Sê hallo vir my vir jou ouers. Lyn oop. Hier kom die naam nou. Jy kan net doodgewoon skryf Koos, sonder om te skryf jou vriend, of jy kan skryf nadat jy lyn oopgelaat het, want jy moet die twee goed skei van mekaar voor jy jou naam skryf, jou vriend Koos. Oefening, aldoende leer mens. Idee, oefen hierdie formaat deur 'n brief aan 'n klasmaat te skryf en vra hom of haar om dieselfde te doen. Vergelyk jou brief met die voorbeeld en korrigeer indien nodig. Keer terug hierheen vir jou volgende vriendskaplike brief. Spel reg. Slegte spelling bederf altyd goeie pogings. Baie dankie vir jou saamkyk, lees, praat en skryf. Like en subscribe asseblief en bly op datum vir nuwe media. Vind soortgelyke en ander video's en media hier. Hier is die skakel. Tot later dan, ek hoor gou-gou weer van jou.